Goeiedag leefgemeente. Ons is besig met 'n reeks met die titel Waarheid is 'n doringkroon. En in my hart met alles wat om ons aangaan, wil ek net so 'n bietjie fokus op die woord waarheid. En laasweek as julle nie gekyk het na die boodskap nie, luister asseblief gerus daarna. Het ons 'n bietjie gaan kyk na wat is waarheid en hoe belangrik dit is deur die hele boek Johannes. En die groot vraag wat ek eintlik by ons almal wil los, is die vraag na hoe belangrik waarheid in ons lewens is. Want ek is oortuig, my opinie is, dat Christendom begin het om hulle Bybel agter te laat, en ons het opinies van mense en predikante en die internet begin jaag. En in ons soeke na ander se opinies oor die waarheid, het ons die waarheid agter ons gelaat. En ons weet nie meer wat ons Bybels sê nie. Die kerk is verdeeld op so baie belangrike temas, want ons soek eenheid. En my vraag is eenheid belangriker as waarheid? Kan ons werklik waar in eenheid staan as ons radikaal verskil oor die waarheid? En dis vrae wat ek vra, want ek dink nie ons moet bereid wees om die waarheid prys te gee of weg te gooi, sodat ons in eenheid met mekaar kan staan nie. Ek dink inteendeel dis wat die wêreld wil hê, dis wat die skoolsisteem en moderne kerke wil hê, is hulle soek 'n eenheid, want 'n eenheid bring vrede en 'n eenheid is gemaklik. Maar die waarheid is 'n doringkroon. Jesus is die waarheid. En vanoggend wil ek fokus op iets bietjie meer sensitief binne in die kerkwêreld en wat ek dink heelwat verdeeldheid in die kerkwêreld bring, en dis onnodig en dit maak my hart seer. Want hierdie onderwerp moet ons in eenheid laat staan en ons nie verdeel nie. Ek wil graag praat vandag oor die waarheid is 'n doringkroon. So kom ons praat die waarheid oor die Heilige Gees. Nou Johannes 14, Johannes 15, Johannes 16, 1 Johannes 4, 1 Johannes 5 noem die Heilige Gees die Gees van die waarheid. Die Heilige Gees is God se Gees, die Gees van Jesus, die Gees van die waarheid. En ek wil vir julle ietsie lees wat ek geskryf het, want ek wil nie hierdie uit my eie hart uit die mekaar kry nie. Maar ek wil hierdie vir julle vertel. En ek wil hê jy moet daardeur gaan soek. Ek wil hê jy moet gaan hoor wat ek sê en gaan dink oor wat ek sê en gaan wonder oor die vraag: wie is die Gees van die waarheid? En wanneer ons oor die Heilige Gees praat, moet ons met hierdie waarheid begin. Die Heilige Gees is God. Hy is nie 'n simbool nie, hy is nie 'n krag nie, hy is nie 'n gevoel nie. Hy is God. En as ons dit werklik glo, verander dit hoe ons met hom praat. Dit verander hoe ons hom benader. En jy sien te veel mense vandag, wanneer hulle met die Heilige Gees praat, asof hulle hom verlaag tot op 'n vlak van 'n mens. Ons behandel hom soos 'n persoonlike assistent, soos 'n geestelike gevoel, of erger nog, soos een of ander genie in 'n bottel wat ons laat opdaag wanneer ons op die regte plek, met die regte woorde, met die regte atmosfeer, met die regte musiek, met die regte mense, roep ons hom op en dan vul hy die atmosfeer. Dis nie eerbied nie. Ek dink dis oneerbiedwaardig aan God om hom so te hanteer. Dis nie aanbidding nie. Dis manipulasie. Ons moet die waarheid van die heilige vrees vir God begin herwin wanneer dit kom by die Heilige Gees, die Gees van God, die Gees van waarheid. Want hy beweeg in waarheid, nederigheid en oorgawe, en dit begin by vrees. Toe Jesaja in die teenwoordigheid van God kom, toe skree hy uit soos een wat dood leer val: o wee my, want hy was in die teenwoordigheid van die heilige God.
Jy kan nie met die Heilige Gees praat totdat jy nie verstaan wie hy is nie. En as jy hom nie vrees nie, ken jy hom nie werklik nie. Die vrees van die Here is die begin van wysheid. Nie die vrees om sy seëninge of sy salwing of sy gawes te verloor nie, maar die vrees om 'n heilige God te oneer. Toe ek hierdie gedagte met 'n pastoor bespreek, toe stem hy nie saam met my nie, en hy sê vrees is Oud-testamenties. Ons hoef God nie te vrees nie, die kerk vrees God nie. Maar tog is dit waar die kerk begin. Die Bybel leer ons dat die kerk sy oorsprong kry in die leerproses oor hoe om die Heilige Gees te vrees. En die feit dat hierdie pastoor dit nie kan besef of kan leer of kan verstaan nie, maak my bekommerd. Want Handelinge begin met Petrus, wat hierdie asemrowende boodskap preek van die evangelie, en mense kom tot bekering, en toe die kerk homself rig na 'n instansie wat begin beweeg om die grootste regering in die wêreld omver te gooi, die Romeinse regering, toe die kerk homself begin posisioneer om te beweeg, toe begin die kerk met hierdie storie. Handelinge 5. 'n man met die naam Ananias het saam met sy vrou Safira 'n stuk grond verkoop. Maar hy het met sy vrou se medewete van die geld vir homself teruggehou en het 'n gedeelte gebring en aan die voete van die apostels neergelê. Nou ek wil net vinnig hier sê, hierdie is nie 'n stuk Bybel wat gaan oor geld nie. Hierdie gaan nie oor tiendes nie en hoe jy jou geld vir God moet bring nie. Die boodskap van hierdie skrif het niks met geld te doen nie. Dit gaan nou duidelik word. Hierdie het te doen met die Heilige Gees en met vrees. Want hoor wat sê Petrus vir Ananias. Ananias, waarom het Satan jou hart vervul, sodat jy vir die Heilige Gees gelieg het en vir jouself van die geld van die grond teruggehou het? Toe dit onverkoop gebly het, was dit nie joune nie, en toe jy dit verkoop het, was die geld nie tot jou volle beskikking nie? Waarom het jy hierdie daad in jou hart bedink? Jy het nie vir mense gelieg nie, maar vir God. By die aanhoor van hierdie woorde het Ananias in mekaar gesak en gesterf, en 'n groot vrees het almal oorval wat daarvan gehoor het. Vrees het almal beetgepak. En ek dink die moderne kerk speel te veel met genade, so asof ons kan doen wat ons wil, sê wat ons wil, praat oor God en die Heilige Gees soos ons wil, en dis okay. Dis nie reg nie. Ananias en sy vrou het nie 'n tweede kans gehad nie. Hulle het God onteer en dit was klaar met hulle. En daarom het vrees oor die kerk toegesak. Want daar was nie 'n kans om jammer te sê nie. En dit is vreesaanjaend. Hoor wat gebeur terwyl hulle die man se lijk uitsleep, kom Ananias se vrou ingestap, vers 9. Hoor wat sê Petrus vir Ananias se vrou. Waarom het julle twee ooreengekom om die Gees van die Here uit te tart? Dis gevaarlik om die Gees van die Here uit te tart, kerk. En sy op hy woorde het dood neergeval. En hoor wat sê vers 11 van Handelinge 5. En groot vrees het die hele gemeente en almal wat hiervan gehoor het oorval. Die kerk en die wêreld het vrees vir die Heilige Gees begin ontwikkel. Dat die Heilige Gees is nie iets wat jy net praat soos jy wil en doen wat jy wil nie. Jy kom met vrees na die Heilige Gees toe. Want om die verkeerde hart te hê in sy teenwoordigheid, want hy is heilig, is vreesaanjaend. En as dit is hoe die kerk begin het, moet die moderne kerk versigtig wees hoe ons vir 'n jong generasie jok, wanneer ons in die Heilige Gees se teenwoordigheid kom. Ons skuld die volgende generasie die waarheid. Die Gees van God is nie 'n mistiese krag
wat wag om ons te vermaak nie. Te veel mense gaan kerk toe om vermaak te word deur die salwing of teenwoordigheid of die wonderwerk of die profesie of die emosie van die Heilige Gees. Hy is nie 'n energie waarin ons moet inprop om resultate te kry nie. Hy is nie 'n tweede aanvullende krag, omdat ons dink die krag van die kruis en die opstanding van Jesus Christus is nie genoeg nie. Die Heilige Gees is nie 'n tweede doop, 'n tweede krag, 'n tweede vervulling. Wat sê jy? Sê jy vir 'n jong generasie dat Jesus is nie genoeg nie? Is dit wat jy lees in die Bybel? Dis nie die waarheid nie. Hy is die heilige een wat oor die dieptes van Genesis 1 gesweef het. Hy is die een wat die profete bemagtig het. En net so is hy die een wat oor Jesus gesweef het met sy doop. En hy is die een wat die mens Jesus se bediening bemagtig het. Hy is dieselfde. Deur geloof in Jesus Christus woon die Heilige Gees in elke gelowige. Deur geloof in Jesus Christus woon die Heilige Gees in elke gelowige. Nie om jou te vermaak nie, maar om jou te heilig, om jou te oortuig, nie om jou wense te vervul nie. Wat doen die Heilige Gees? Wat is die vrug wat hy in jou werk? Ken jy dit? Galasiërs 5. Hy werk liefde en vrede, dit is so mooi, en vriendelikheid, en vreugde, en geduld, en goedheid, en getrouheid, en sagmoedigheid, en selfbeheersing in jou. Dis wat die Heilige Gees doen. Hy is die Gees van waarheid. Wanneer jy met hom praat, praat met eerbied. Dit beteken soms bly net stil. Dit beteken dat jy die gewig van wie hy is op jou siel moet laat rus wanneer jy bid. Bid skrif. Bid Christus gesentreerd. Moenie na hom toe kom om hom te manipuleer nie. Kom na hom toe om hom te verheerlik. Moenie hom soos 'n toergids vir jou drome en jou visioene en jou trompetgegal en moet hom nie soos 'n toergids vir waar jy is probeer hanteer nie. Behandel hom soos God oor jou siel, want dis wie hy is. Mense sê, ek wil die Heilige Gees voel. Jy moet aan sy waarheid gehoorsaam word. En diegene wat in gehoorsaamheid met hom wandel, wandel in pas met hom. Want jy ken hom en jy beleef hom, want jy is gehoorsaam aan hom. Nie dat die demone uitgedryf word, of die siekes gesond word, of profesie uit jou mond uitvloei nie, maar dat jy geregtigheid laat seëvier en die vrug van die Gees en die waarheid van Jesus Christus in jou pos gevind het, dan ken jy hom. Dan ken jy hom. En jy hoor hom en jy beleef hom. As jy op die regte manier met die Heilige Gees wil praat, moet jy begin waar die Heilige Gees begin het, met die woord van God. Die Heilige Gees is nie losgekoppel van die skrifte nie. Trouwens, hy is die outeur daarvan. Elke reël, elke woord, elke waarheid in die Bybel is deur die Heilige Gees uitgeblaas. So as jy sy stem wil hoor, moenie jou Bybel toemaak en wag vir 'n fluistering in jou ore nie. Moenie na 'n kerk toe gaan en net wag vir 'n pastoor se opinies nie. Maak jou Bybel oop en laat hom praat met jou. Dis hoe hy praat, dis waar hy beweeg en dis hoe jy veronderstel is om te reageer. Die tragedie in die kerk vandag is dat baie mense dink die Heilige Gees praat deur emosies. Hulle verwar hoendervleis met geestelike leiding. Pas op vir sulke kerke, pas op vir sulke predikante en pas op vir jou eie hart wanneer jou emosies belangriker raak as die fokus op die Bybel. Hulle dink omdat iets geesteliks gevoel word, moet dit seker die Heilige Gees wees. Maar die Heilige Gees spreek nie deur jou gevoelens nie. Hy spreek deur die waarheid.
Jou emosies kan jou mislei, jou hart kan jou mislei, mense se opinies oor die Bybel kan jou mislei. Die duiwel het die Bybel gebruik om Jesus te probeer mislei, maar Jesus het net keer op keer teruggegaan na die waarheid van die Bybel. Die gees van die waarheid. Mense se opinies is nie wat die waarheid is nie, maar die woord van God verander nooit. Dit lieg nie, dit faal nie. Wanneer jy voor die Heilige Gees in gebed kom, moenie jou opinies bring nie, bring skrif, bid daaroor. Lees die Bybel, nie 'n versie nie. As jy jou gunsteling versie op 'n yskas ergens het, ken jy die hoofstuk waarin daai versie is? Ken jy die konsep van die boek waarin daai versie is? Hou op om die Bybel in versies te lees, daarin lê jou emosies. Ken die konteks van jou gunsteling skrif, want daarin lê die waarheid. En die waarheid is waar jy die Heilige Gees gaan ontmoet. Lees die hoofstuk, mediteer daaroor, studeer die boek. Jy kan die boek studeer, jy het die tyd om dit te doen, dis belangrik genoeg om tyd daaraan te spandeer. Jy kan die Bybel studeer, jy moet net wil. Dis hoe jy die Heilige Gees gaan leer ken. Dis hoe die Heilige Gees met jou praat, dis hoe jy jou hart in lyn met syne kan bring. Want wat die Gees gesê het, sê hy nog steeds. Hy weerspreek nie wat hy geskryf het nie. God het klaar gepraat, jy moet nou net luister. Ek moet nou net luister. Hy is soos 'n pa wat klaar gepraat het. Hy opgradeer nie sy waarheid om by ons in te pas nie. Hy ontwikkel nie saam met ons kultuur nie. Hy gee nie nuwe boodskappe en nuwe drome en nuwe raaisels en nuwe openbarings nie. Hy wys jou keer op keer terug na die ewige waarheid wat reeds gespreek is en vir ewig sal bly staan. En luister aandagtig, want ek dink hierdie maak baie saak. As jy jou Bybel ignoreer, dan ignoreer jy die stem van die Gees van God. Mense roep uit, God, praat met my, maar dan los hulle Bybels toe. Mense sê, Heilige Gees lei my, terwyl jy meer tyd spandeer op die opinies van mense as om die woord te studeer. Jy kan nie met die Gees praat terwyl jy die einste boek wat hy geïnspireer het, ignoreer nie. En jy kan nie verwag om in gemeenskap met hom te groei, terwyl jy die einste waarheid wat hy geskryf het verwaarloos nie. Die rede waarom soveel Christene geestelik leeg voel, is nie omdat die Gees nie praat nie. Dit is omdat hulle opgehou het om te luister na wat hy reeds gesê het. Hulle het die skrif met emosies vervang, waarheid met opinies van mense. Asseblief moenie so wees nie. Maar die Gees word nie deur gevoelens beweeg nie, hoor. Hy beweeg deur nugtere oortuiging met konstantheid in die waarheid. En dit is die woord van God, Johannes 17:17. Praat dus met hom deur die Bybel. Spreek sy eie woorde terug na hom toe. Verklaar sy beloftes in konteks. Bely sy waarhede. Rig jou hart op wat hy reeds duidelik gemaak het aan jou. Jy het nie nuwe revelasie nodig nie. Jy moet die ewige staande woord net begin glo. Wil jy weet wat die Heilige Gees liefhet? Hy is lief daarvoor om die waarheid te verheerlik. Dis waar jy hom sal ontmoet. Dis waar jy hom sal hoor. Want waar die woord van God geëer word, daar is die Heilige Gees teenwoordig. Ek wil dit weer sê. Waar die woord van God geëer word, daar is die Heilige Gees klaar teenwoordig. En waar jy die woord van God vereer, daar is die Heilige Gees met jou. Daar is 'n gevaarlike tendens wat vandag insluip in kansels, gebedsbyeenkomste, selgroepe en selfs in Christelike huise. En dis hierdie idee dat ons die Heilige Gees op een of ander manier kan beveel. Ek hoor dit, ek sien dit in preke. Om vir hom te kan sê wat om te doen, wanneer om op te daag, hoe om op te tree. Asof ons vir God kan sê wat om te doen. Daardie soort praat is nie net verkeerd nie, dis aanstootlik vir die heiligheid van God, dis godslastering.
Jy onderrig nie die Gees van God nie. Jy roep hom nie op nie. Jy baas hom nie rond nie. Hy is nie tot jou beskikking nie. Hy is die soewereine Gees, nie 'n diensgees aan mense nie. Jy kom nie voor hom met eise nie. Jy kom nie voor hom met opdragte nie. Jy kom voor hom as 'n dienskneg. Jy onderwerp jou aan hom. Een van die arrogantste dinge wat ons kan doen, is om met die Heilige Gees te praat, asof ons in beheer is. Asof ons die gesag het in ons woorde. Want ons woorde is nou so kragtig, dat ons net kan sê en goed gebeur. Wie dink jy is jy, mensekind? Asof die Gees net wag vir ons om hom vry te laat, om hom te aktiveer, deur ons aanbidding, deur ons musiek, deur ons emosies, deur ons geskree. Daardie soort taal is nie net onbybels nie. Ek sê dit weer, dis godslasterlik. Jy en ek is nie die middelpunt van God se storie nie. God is die Heilige Gees wat nie bevele van mense neem nie. Hy is God. En wanneer jy dit besef, verander jou taal en verander jou postuur en verander jou aanbidding. Hou op om die Heilige Gees te probeer gebruik en begin vra om deur hom gebruik te word. Hou op om die Heilige Gees te gebruik en begin om deur die Heilige Gees gebruik te word. Mense sê dinge soos, Heilige Gees, ek verklaar dat jy moet kom, of ons stel nou jou krag vry. Laat ek iets duidelik sê. Jy kan nie die Heilige Gees vrylaat nie. Die Heilige Gees is nie aan 'n leiband of aan 'n ketting vasgebind nie. Jy roep hom nie op asof hy 'n genie is, 'n genie in 'n bottel, wat jy kan vertel wat om te doen nie. Dis nie gebed nie, dis hoogmoed. Dis godslastering. Die Heilige Gees is reeds teenwoordig waar die woord van God geëer word en Christus verhef word. Daar is die Gees van God teenwoordig. Sonder enige pretens of emosie, waar die waarheid is, daar is die Gees van die waarheid. Hy het nie jou toestemming nodig om te beweeg nie. Wat hy verwag, is jou bekering en jou eerbied. Dus, wanneer jy met die Heilige Gees praat met nederigheid, as 'n dienaar, nie met die arrogansie van 'n meester nie. Sê wat die apostels gesê het, ek 'n dienskneg van die Heilige God. Sê, Here, nie my wil nie, maar laat u wil geskied. Sê, leer my, korrigeer my. Dis die taal waarna hy luister. Nie harde verklarings nie, nie geestelike teater nie, maar opregte gehoorsaamheid. Ware geestelike krag kom nie van uitroep na die hemel nie. Dit kom deur te kniel. Iets wat die jong generasie nie verstaan nie, want ons doen dit nie meer nie. Jy kniel in nederigheid voor die Heilige Gees. Die Gees soek nie geraas nie. Hy soek 'n hart wat aan hom oorgegee is. Dis waar sy ware krag vloei. Dis waar intimiteit groei. Jy hoef nie die Heilige Gees te beïndruk nie. Jy hoef hom nie te ooreed nie. Jy hoef nie vir hom 'n publieke spektakel aan mekaar te sit nie. Kom net laag. Kom oorgegee. Kom laat hom doen wat net hy kan doen. En of dit deur lof in jou mond of trane in jou oë is. Maar dit moet opreg wees. Dis wanneer die hemel die aarde raak. Want hier waar jy met die Heilige Gees praat, is daar iets waarmee jy absoluut eers moet afhandel en soms ignoreer ons dit. En dis jou sonde. Jy kan nie in gemeenskap met die Heilige Gees kom terwyl jy vashou aan dit waarvoor God gesterf het om jou van te bevry nie. Te veel mense probeer met God praat terwyl hulle die dinge in hulle lewens ignoreer wat hom bedroef. Ja, wat die Gees van God bedroef. En hulle wonder hoekom hulle gebede leeg voel, hoekom hulle harte ver voel, hoekom hulle geestelike lewens magteloos voel, hoekom hulle die Bybel nie verstaan nie.
Dis nie dat die Gees nie naby hulle is nie. Dis dat die sonde in die pad is. Hy is die Heilige Gees. En ek en jy is nie heilig nie. En die skrif verklaar, wees heilig, want ek is heilig. So kom na hom toe vir heiligmaking, sodat jy met hom kan wandel. Die Bybel sê, moenie die Heilige Gees bedroef nie. Dit beteken dat die Heilige Gees aanstoot kan neem met jou arrogansie en jou sonde. Hy kan weerstaan word deur die sonde wat jy in jou lewe net aanhou toelaat. Hy is nie net 'n passiewe teenwoordigheid wanneer jy iets verklaar nie. En wanneer ons bitterheid en jaloesie en welis en trots en ongehoorsaamheid in ons harte dra en steeds probeer om in sy teenwoordigheid te kom, asof niks verkeerd is nie, is ons nie opreg nie. Ons is skynheilig. En Jesus het baie dinge gehad om te sê oor skynheiligheid. So voordat jy met die Heilige Gees praat, moet jy eers besef, hy is heilig en jy is nie. So wees eerlik met hom. Laat val jou maskers. Lê dit alles bloot. Belydenis is nie 'n ritueel nie. Partykeer moet ons ophou om kerk toe te kom en vir ons pastore te huil en vir ons pastore te vra vir gebed. En kom in jou binnekamer. Daar waar God onsigbaar is en jy onsigbaar is. Hierdie is Jesus se woorde, hierdie is die waarheid. Kom waar niemand jou sien nie, voor die God wat niemand sien nie, en maal jou masker af en bely jou sonde voor 'n heilige God. Jy het nie mense nodig nie. Jy het die waarheid nodig. Dis 'n vereiste vir intimiteit, is alleenheid met God. Alleenheid met God is 'n vereiste vir intimiteit. Soos in 'n huwelik, so ook met die Heilige Gees. Die Gees van God sal nie diep kommunikeer met die hart wat aan die duisternis bly vasklou nie. En die oomblik wat jy probeer om sonde weg te steek, is die oomblik wat jy sy stem, die woord in jou lewe sal stilmaak en valse opinies begin najaag. En nee, ek bedoel nie jy moet perfek wees nie, maar ek bedoel wel jy moet gebroken wees. Gebroken oor jou sonde, gebroken voor 'n heilige God. 'n Berouvolle hart is 'n hart waarin die Gees van God voluit kan kom woon in die volle waarheid van die skrif. Jy sien, die Heilige Gees is heilig, nie net 'n naam nie, maar in wese en in aard en in karakter, en heiligheid en sonde deel nie dieselfde spasie nie. So voordat jy sê, Gees lei my, vra eers, Gees reinig my. Voordat jy sê, Gees praat met my, sê eers, Gees deursoek my. En nie maklik net laat iemand vir jou bid en een of ander demoon uit jou uitdryf, omdat jy een of ander verbondsvloek in jou familielyn het nie. Nee. Gaan doen die werk. Gaan lees die Bybel. En laat die krag van die evangelie, van die kruisiging van Jesus Christus en sy opstanding uit die dood en sy werk op die kruis vir jou reinig en jou denke skoonmaak en doen die harde werk om toe te laat dat die waarheid van die Heilige Gees oor jou spoel en jou reinig van dit wat jy te hardkoppig is om neer te lê. Die harde werk is in jou binnekamer, nie deur een of ander vinnige gebed van 'n pastoor nie. Gaan doen die werk, lees die Bybel, praat met jou God. Laat hom jou konfronteer oor dit wat jy al reeds in jou lewe begin verskoon het. Dit gaan nie oor om skuldig te voel nie, dit gaan oor om gereinig te word. Die Gees wys nie jou sonde uit om jou te beskaam nie, hy doen dit om jou te bevry. Hy wil naby aan nederige mense wees. So moenie toelaat dat sonde normaal word in jou lewe nie. Moenie toelaat dat dit jou hart verhard nie. Moenie die leuns wat jy vertel, die woede wat jy regverdig, die kinderstories wat jy versprei, die kompromie waarmee jy aangaan, moenie gemaklik raak daarmee nie, moet dit nie ignoreer nie. Bekeer jou, draai om, want die Heilige Gees woon nie in rebellie nie. Hy woon in bekering. Te veel mense soek vandag nuwe openbarings, vars visioene, private woorde uit die hemel, asof die Bybel op een of ander manier
nie genoeg is nie. Maar laat ek iets duidelik sê. Jy het nie 'n nuwe woord van God nodig nie. Jy moet net die een gehoorsaam wat hy reeds vir jou gegee het. Die Heilige Gees is nie besig om nuwe skrif vir jou persoonlike situasie te skryf nie. Sy rol is om die waarheid wat God reeds geopenbaar het, aan jou te kom verlig. Moenie vir my verkeerd verstaan nie. Die Gees lei ons, hy spoor ons aan, hy gee vir ons wysheid vir ons huidige oomblik, maar hy gee nie vir jou nuwe leerstellings nie. Hy voeg nie hoofstukke by die Bybel nie. Hy fluister nie goddelike geheime in jou oor wat vir ander mense geheime bly nie. Dis nie hoe die Heilige Gees werk nie. Wat hy doen, is om die woord wat hy reeds geskryf het te neem en dit lewend te maak in jou hart. Hy maak jou oë oop, hy gee jou begrip, hy help jou om te sien wat hy reeds geskryf het, wat God reeds gesê het, en hoe dit nou in jou lewe van toepassing is. En die waarheid is dat dit meer as genoeg is. Ons het nie 'n tekort aan openbaring nie. Ons het 'n tekort aan insig en wysheid. Die probleem is nie dat God nie praat nie. Die probleem is dat ons nie luister nie. Ons lê ons ore oor aan opinies en nie die gees van die waarheid nie. Ons het Bybels wat stof opgaar terwyl mense rondloop en drome najaag, tekens en stemme en ervarings en opinies najaag. Maar die Gees speel nie wegkruipertjie nie. Hy lei ons nie deur 'n mistiese wolk nie. Hy lei ons deur helderheid, deur die lig van die woord en in die waarheid wat jou heilig sal maak. So wanneer jy met die Heilige Gees praat, moenie sê, gee my nuwe openbarings nie. Sê, help my om die woord te verstaan. Sê, maak my oë oop vir u waarheid. Help my om te gehoorsaam wat ek reeds weet waar is. Daardie soort gebed sal hy eer. Daardie soort gebed stem ooreen met sy sending en die woord is waar Christus ten volle verheerlik word. Laat ek eerlik wees. En hier is moeilik om te sê, maar hoor mooi. As jy die skrif ignoreer, as jy die Bybel ignoreer, as jy nie 'n verhouding het met die woord van God nie, dan wandel jy nie met die Gees nie. Jy wandel nie met die Gees van waarheid nie, jy wandel nie met die Heilige Gees nie. Dus wandel jy nie met God nie. Jy mag dalk in emosies of in verbeelding of in een of ander bygeloof of godsdiens met hom wandel, maar nie in waarheid nie. En die Gees lei altyd net in waarheid, want hy is die Gees van die waarheid en die woord is die waarheid en die woord rig na Jesus, want hy is die waarheid, die sigbare uitbeelding van die onsigbare God van ons verbond. Hy sal jou nooit lei om iets te doen wat die woord weerspreek nie. Hy sal nooit 'n gevoel in jou bevestig wat die skrif weerspreek nie. Hy wil jou lei, maar dit begin met jou Bybel oop en jou hart nederig en jou wil oorgegee om gehoorsaam te doen wat dit sê. Dis waar die lig die helderste skyn. Dis waar die stem die duidelikste word. Nie in een of ander geheime openbaring nie, maar in die antieke waarheid wat vars gemaak is deur die waarheid in jou gees. Wil jy op die regte manier met die Heilige Gees praat? Hou dan op om iets nuuts na te jaag en begin die nuwe verbond koester wat reeds neergeskryf is. Want die Gees van God verbly hom daarin, om die woord van God vir die nederige mense van God oop te maak en hulle bereid is, as hulle bereid is om te luister en te doen. Ek gaan dit weer sê. Die Gees van God verbly hom daarin om die woord van God vir die nederige mense van God oop te maak as hulle bereid is om te luister en te doen. Wees bereid om die Heilige Gees van God te gehoorsaam. Wees bereid om te doen wat waar is. Wees bereid om vir waarheid op te staan, al lei dit nie altyd na eenheid nie. Wie sal gehoorsaam wees? Wie kan hy stuur? Wie soek die Gees van waarheid bo valse eenheid?
En begin dan gerus by die vrug van die Gees. Galasiërs. Begin dan gerus om my boek te lees en te verstaan. Want die Heilige Gees wil die vrug in jou sien. Hy wil dit in jou laat leef. Weet jy hoekom? Want die wêreld het nodig om die vrug van die Gees in jou te sien. Want dis die enigste manier hoe hulle die Heilige Gees, die Gees van waarheid kan sien en beleef. Die wêreld sal nooit die waarheid ken as die wêreld nie die waarheid in die kerk kan raak sien nie. Die waarheid, my vriende, is 'n doringkroon. Is jy bereid om dit te dra? Maak oop jou Bybel en staan op vir die waarheid. Ek is so lief vir julle. Kom ons bid saam. Almagtige God en Hemelse Vader, Heilige Gees, lei ons in die volle waarheid en mag ons een wees in u waarheid. Gee weer vir ons 'n brandende begeerte om die woord lief te hê. Dat die Gees van die waarheid vir ons sal oopbreek sodat ons die waarheid sal sien. Die liefde van Jesus Christus. Dat ons die krag gee om almal eerstehands te vertel van hoe liefde sigbaar geword het en tussen ons kom woon het. En dat ons daai liefde met mekaar en die wêreld kan deel. Kom o Gees van God. Ons het u nodig. En ons prys u. Ons prys u vir die waarheid wat reeds neergeskryf is. Mag ons inspann om dit te verstaan en dit uit te leef. In die liefde van die Vader, die genade van sy Seun en die samesyn van die waarheid deur die Heilige Gees. Amen. En amen. Ek is baie lief vir julle. Kom ons stoei met die waarheid, want jy sal met God stoei, maar jy sal bly leef. Amen en amen.